Verliesmaatreëls is noodsaaklik in risikobestuur en help organisasies om potensiële risiko's te assesseer en te kwantifiseer. Begrip van verskeie verliesmaatreëls maak meer effektiewe risikobepaling en versagtingsstrategieë moontlik. Verliesomvang verwys na die grootte of erns van 'n verlies, gewoonlik gemeet in monetêre terme of impak. Verliesfrekwensie dui aan hoe gereeld 'n spesifieke risiko of gebeurtenis waarskynlik sal voorkom. Duur van verlies verwys na hoe lank die negatiewe gevolge van 'n risikogebeurtenis sal duur. Blootstelling, die omvang van potensiële verlies gebaseer op die organisasie se kwesbaarheid vir sekere risiko's. Wisselvalligheid, meet die potensiële skommelinge of variasies in verliese wat onsekerheid weerspieël. Risikokategorie, klassifiseer verliese in verskillende kategorieë, soos operasionele, finansiële of reputasieverliese. Deur tussen verliesmaatreëls te onderskei, kan organisasies hul risikobestuurstrategieë beter aanpas. Elke dimensie van verlies bied 'n unieke perspektief wat bydra tot omvattende risikobepaling.